Goeiedag, dit is Vrydag 26 Junie. Vandag se tema is sonde het die mooi in die lewe kom steel. Ons lees Jesaja 59 vers 2. Dit is julle oortredinge wat skeiding gebring het tussen julle en julle God. Dit is julle sondes wat maak dat hy hom nie aan julle steur nie en nie na julle wil luister nie. Wat in die tuin van Eden gebeur het, bly vir ons seker 'n groot vraagstuk. Adam en Eva het alles gehad wat nodig is om gelukkig en geborge en tevrede te wees. Die Bybel sê ook uitdruklik aan die einde van die skepingsverhaal, het alles na alles. God het na alles gekyk wat hy gemaak het en alles het goed gelyk. In hierdie baie goeie wêreld woon Adam en Eva en saans kom God by hulle kuier. Dit klink idillies. Dan kruip die sonde in en kom steel alles wat mooi is. Dit bring 'n skeuring tussen God en mens en mens en mens. Dit bring hartseer, pyn en die dood. Alles wat God so mooi en goed geskaap het, word eensklaps met sonde bevlek. Die hartseer is dat ons ook as gevolg hiervan met sonde bevlek is. Alles wat God beplan het, dat dit mooi, goed en in vrede moet wees, word omvergewerp. Die evangelie, die goeie nuus is egter, in Genesis 3 is dit dat God nie die rug op Adam en Eva gedraai het nie. Al het hulle hom geminag. Hy het hulle opgesoek, nog 'n kans gegee. So is God. Hy bly steeds by ons betrokke. Reik na ons uit, help ons, sien ons in ons sonde nood en red ons uit ons nood. Daarom het hy sy seun gestuur, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. God het 'n mooi wêreld en 'n mooi verhouding geskep, maar sonde het gebrokenheid en pyn en dood gebring. Christus het gekom om herstel wat sonde vernietig het. As ons sondes bely, herstel hy weer die gebroke beeld in ons. En deur sy gees word ons gevorm om meer soos Jesus te wees. Die kruis is God se antwoord om verlore skoonheid te herstel. Kom ons bid saam. Liewe Heer, dankie dat U ons so lief gehad het, dat U aan die kruis vir ons sondes gesterf het. Dankie vir U genade, vergifnis en die nuwe lewe wat ons deur U ontvang. Al verdien ons dit nie, het U ons met oop arms ontvang en ons skoon gewas van ons sonde. Help ons om elke dag in dankbaarheid te leef, U voorbeeld te volg en ander te vergewe, soos U ons vergewe. Mag ons harte altyd gevul wees met U liefde. Amen.